Jeremia 1 vers 5 sê ek ken jou van altyd af. Van voor jou geboorte af het ek jou uitgekies en aangestel om namens my met die nasies van die wêreld te praat. Een van die groot waarhede wat in die skrif geopenbaar word, is dat die einde van die begin af bepaal word. God sien die einde van die begin af en hy het reeds 'n plan vir jou. Hy het reeds die hele ding uitgewerk. Jy sien, voordat Jeremia ooit gebore is, het God sy lot, 'n plan vir sy lewe, alles haarfyn uitgewerk. En daardie waarheid geld vir my en jou, en dit help my om rustig te slaap snags. Dit is wonderlik om te weet ek hoef nie hierdie hele ding, hierdie lewe uit te figure nie. Efesiërs 1 vers 4 sê, hy het ons wat aan Jesus behoort gekies nog lank voor die wêreld gemaak is. Ons moet net syne wees en daar moet niks in ons wees wat hom ontevrede kan maak nie. Het jy geweet jy is uitgekies voordat God die grondslag van hierdie wêreld gelê het? Dit was lank gelede. God het jou geken voordat jy ooit bestaan het. Hy het jou geken voor die wêreld hier was. Jy is in hom uitverkies. Jy was nie 'n ongelukkie. God het jou geken. Net soos God jou geken het, het hy 'n spesifieke goeie werk vir jou voorberei wat jy in moet wandel nog lank voordat jy ooit tot stand gekom het. Hy het jou lewe uitgestippel. Wat 'n groot troos en waarheid is hierdie nie. Abba Vader, dankie Here vir hierdie bemoedigende skrifte uit u woord. Dankie Here dat u my lank voor die aarde alreeds bestaan het, het u my in gedagte gehad. Dankie Here, help my om te stap in die plan en die wil en die doel vir my lewe. Dit waarvoor u my gemaak het. In Jesus se naam. Amen.